Goeiemôre julle, Andre Holwagen, die hoof van NMI Northmac Implemente. Ons vandag by die hooidag hier so by Balfour 19 Januarie. Ek wil net sê die boere het uitgekom. Die boere het die moeite gedoen. Ons het ons implemente en ons trekkers het ons gebring. Ons het vir die boere kom wys wat ons kan doen, wat die implemente is en wat beskikbaar is op die mark. Net van NMI se kant af wil ek dankie sê vir almal wat bygewoon het, vir die Piet Kriekele wat vir ons hierdie dag oopgestel het vir hulle plaas om 'n deel te maak om hierdie suksesvolle dag te hou en so ook die implemente en die trekkers te kan wys. Die NMI wil ek net graag die nuwe toevoeging gee tot ons aanbied. Dis ons CF Moto karretjies ATVs wat ons hierdie kant vir ons blootstel. Jy kry 600cc single cab, 1000cc single cab, 1000cc double cab en dan kry ons die 1000cc XL wat 'n paar extras in daai goedjies wat ek net gou wil 'n bietjie uitwys. Die verskille tussen die karretjies, die 600cc, soos ek genoem het, hy is ons intree vlakjene. Ons 1000cc's, hulle het almal 'n deur waar ons kleiner modelle, die 600's het 'n lap deurtjie. Die double cab groter model het ook 'n lap deurtjie wat ek ook wil wys, die binnekant van die masjienkie mooi uitgelê, gerieflik, veiligheidsgordels, al daai tipe goedjies. So as jy die veiligheidsgordel insit, dan is die karretjie oop, dan sal hy sy maksimum spoed bereik sonder die veiligheidsgordel, sal hy gelimiet wees. Is 'n outomatiese ratkas, hy het voor vierwiel dryf, sy voorste ewenaars kan ook gelok word en dan agter lekker klein tiltwind wat ons het, maklik om op en af te laai. Wat jy kan ekstra bysit is ons het groter wiele opsies. Hy het 'n lift kit in wat hom hoër maak vir jou vir bietjie grond clearance en dan het ons waar hom bietjie breër kan maak vir bietjie meer stabiliteit. Soos ek genoem het, daar's verskeie opsies wat ons kan bysit. Agterop kan jy vir hom 'n raam opsit wat ons nou noem die skaaptralies. Dan kan 'n mens regtig fancy raak en daar's opsies wat jy jagraamwerke kan opsit. Al daai tipe goedjies, jy kan vir hom 'n lig voorop sit, spotlights, soos wat hulle ons noem. 'n Venstertjie en daai tipe goedjies, so dit help nie net om die boerdery bietjie makliker te maak nie, maar ek dink vir die familie. Die boere word kry altyd al die aandag. Ek dink hierdie is meer gefokus om die werk te doen by die boer, maar die familie moet deel wees. So ek wil graag hierdie familie moet deel wees en dis hoekom ons hierdie toevoeging bygesit het by die NMI Solutions. Van NMI se kant af ook, wil ek net sê ons is deel van die CASE IH groep met ons implemente en ons trekkers in die agterkant. Wil ek ook net sê dat ons verskeie reeks implemente het. Daar waar die boer se benodighede is, waar die CASE produkte nie die volmaakte solution het nie, het ons dit wat ons dit kan volmaak. So ek wil net van ons kant af sê, gee ons gerus 'n likeie. Ons is hierso, ons het dit kom wys wat ons kan doen en ek wil graag net baie dankie weer sê vir almal.